Okay, Johan! Ons wil vir jou sê. Jou moer. Johan! Bokke. Die bokke het hom gevat. Want hulle kan. Bokke. Hulle is die beste. Kraste op my miesjo, ons het hom gevat, Johan! En jy het gedog, wat? Ons kan hom nie vat nie. Hy is daar, Johan. Sit hom net daar so.